Woman Bantamweight. Dis nou, ja, dis 'n snaakse ene. Holly Holm wat ook al 50 is seker. 42. Dis oud, jong. Teen Kayla Harrison. Dis oud vir 'n bantamweight. Dis wat, 135 pounds. Ja, ek dink so. Ken jy vir Kayla Harrison? Ek het mos al 'n paar goed van haar gesien, maar sy maak haar debuut in die UFC, nee. Maar gevaarlik. Ja, maar sy is daar net 33, so sy moet vir Holly se tannie. Ja, letterlik, amper. Net een loss nog in haar karier, 16 wins, 1 loss, Kayla, en Holly 15 wins, 6 losses. So ja, Holly is nou 'n legend en al die dinge, maar ek dink haar tyd is naby aan die einde. Weet jy- Hierdie kan dalk gevaarlik wees vir haar. Weet jy, daar's net een. Wag. Oh. O nee. Ek het nou amper gedog hierdie vrou het niks KO's nie, maar hulle wys mos net die rekords in die UFC. Ja. Die ding wat my net bekommerd maak. Kyk, op papier is Kayla Harrison by verre die beste. Sy is iets soos 'n two-time Olympic gold medalist in judo en sy's 'n unit. Sy's groot, sy's sterk, sy's dominerend, verstaan jy? Ja. Sy definitief al die physical aspects bo Holly Holm. Maar die catch is, ek dink sy was die Bellator champion of iets soos dit op 155 pounds. Sy maak haar UFC debut op 135 pounds. Hoe de ma gaan jy 20 pond af en maak jou debut in die UFC? Ja, Holm is oud, maar ek meen Holm is 'n seasoned veteran. Verstaan jy, niks surprise haar mee in hierdie game nie. En ek wil net weet in watse kondisie gaan die vrou inkom. Ek is so bang sy gooi naam weg. Sy's 'n dop van haarself na daai weight maak. Ja, ek weet nie. Die weight ding is nog altyd vir my 'n issue gewees. Want seker goed, dis maak dit net erger. Dit spoil amper die fight later. Want ek meen Jy kry nie hulle albei het hulle full capacity Ja, ek kan nou verstaan as sy nou gewig verloor of vanself, soos sy wil nou maar raak of wat ook al, is dit nou fyn, maar as jy nou moet vir 'n fight 20 pond net verloor, dit is belaglik. Dis rof. Maar sy het maande tyd gekry om dit te doen en sy het ingestem maar toe, so dis nie 'n short notice fight of ietsie, maar dit is vir my die X factor. My alles wat ek het sê vir my sy behoort vir Holly Holm te wen. Redelik maklik, maar dit is die groot X factor. Ek weet nie of dit 'n groot rol kan speel nie. Hulle wys ook hier die odds vir hulle twee nie so. Ek gaan vir Kayla. Ja, ek sal ook vir Kayla gaan, maar ek sal weer eens nie surprised wees as die ander vrou, as Holly Holm wen nie oor die flippin massive weight range, en dis 'n step up in competition, man. Ek meen dis die UFC, dis die Bellator. Okay. Seker.